Goeiemôre, baie welkom op hierdie lekker koel Dinsdagoggend. By ons in Saldanha is dit heerlik koel, oopgetrek, geen wind nie. Dis 'n lekker wintersoggend. Ek hoop julle het heerlik geslaap en ek bid vir almal wat ingeskakel is. 'n wonderlike dag toe. Ek het so 'n paar dingetjies wat ek ook moet doen vir oggend. So ek het 'n paar dinge so, hoe sê hulle, opgelyn. So as alles goed gaan as die Here wil, kan ek daai dingetjies klaar kry, want môre moet ons weer terug Durbanville toe. My vrou se eerste besoek. Die dokter wil graag sien hoe alles gaan nadat hy geopereer het. So môre is ek weer op pad Kaap toe. Gelukkig die afspraak is, ek dink iets soos 1:15. So ons gaan met die jagies kan môre ons tyd vat en ons sal definitief nie in die mis daar aankom nie. Dis die belangrikste. Sjoe, die vorige misry was glad nie aangenaam nie. Ek lees gisterand 'n stukkie in die Bybel. En toe ek die stukkie in die Bybel lees, toe dink ek weet nie of julle met my saamstem, ek weet nie of julle al gelees het en gedink het oor dinge in die Bybel. Dieselfde met gisteroggend se stukkie wat ek gelees het. Gisteroggend se stukkie en vanoggend se stukkie is baie naby in dieselfde in die sin dat dinge het gebeur jare terug, en as jy dit vandag lees, dan dink jy, dit kon net sowel vandag gewees het. Hierdie persoon wat ons hiermee van praat is 'n profeet en hy klink soos ek en jy. Hy klink of hy dieselfde foute maak as ek en jy. Kom ek probeer verduidelik. Hy is die profeet tree op soos ek en jy. Ons vra baie keer vir die Here, Here, help asseblief. En dan kom die Here en hy help in 'n situasie, dan gaan ons terug en sê ons, Here, nie so nie, asseblief, Here, nie so nie. Daai gaan nie werk nie. Is u seker u het reg opgetree? Klink dit bekend? In my klink dit baie bekend. In my klink dit baie bekend, dat 'n ou baie keer vir die Here vra, en as die Here gee, dan dink 'n ou, okay, ons is tevrede, maar as dit so kon wees, sou dit beter wees. Ek vra maar net vir oggend 'n vraag wat miskien oor jou hang. Miskien moet jy 'n bietjie dink daaroor. Miskien praat die Bybel met my en jou vanoggend en kyk hoe die profeet optree. Die profeet tree presies op soos jy met my optree. So baie interessante stukkie vanoggend. Ek wil graag 'n tema gee. Ek dink die tema moet wees: die mens kla, God antwoord en die mens is nie tevrede nie. Klink dit nou nie bekend nie? Die mens kla, God help, en die mens is nie tevrede nie. So ja, dit kom jare terug al aan, is 'n baie interessante stukkie, is 'n baie interessante hoofstuk. Die eerste 2 stukkies gaan ek vir jou lees, en die derde stukkie wil ek graag voorstel, moet jy self lees, in jou stilte tyd self gaan doen. Jy moet gaan lees, dit gaan oor die profeet wat met die Here praat, en dan vir die Here 'n vraag vra, en dan kom die Here terug, en dan antwoord die Here vir Habakuk, en dan gaan Habakuk terug, en dan gaan vra hy vir die Here, eintlik vra hy vir die Here, is wat u nou bepaal het of gaan doen, gaan dit nou so bly, is dit nou vasgestel, ek is nie tevrede nie, dit staan nie in soveel sinne nie, maar as jy deurlees, dan sê jy sien, dit is eintlik presies wat Habakuk vir die Here sê in die derde stuk. Die eerste gedeelte is vers 2 tot vers 4, en dan die tweede gedeelte, die Here se antwoord is van vers 5 tot 11, en dan gaan ek die vers 12 aan jou oorlaat, tot en met vers 17, dan is dit die einde van die hoofstuk. So ek wil regtig vir jou voorstel, vanoggend wil ek jou eintlik aanmoedig, vanoggend wil ek vir jou so 'n greepie, hoe sê hulle, trailer, 'n lokprent, wil ek vir jou speel in die eerste 2 hoofstukke, en dan wil ek verskriklik graag hê, jy moet die derde hoofstuk by jouself loop lees, en kyk 'n bietjie wat ek sê, of ek die spyker op die kop slaan met ons optrede, miskien moet ek sê, menslike optrede. Ek dink dis nie net ek en jou nie, ek dink dis menslik, as 'n ou baie keer iets vra en iets gebeur, dan is ons nie tevrede nie, kon dit nie maar anders te gewees het nie,
Ons hoor dit en ons sien dit oral, en as ons nou moet eerlik wees, kom dit baie keer in ons lewens ook voor, is baie maklik om baie keer vinger te wys, maar dan as ons vingers wys, daai 3 vingers wat terugwys na ons toe kom ter sprake. So kom ons lees hierdie stukkie vanoggend uit Habakuk uit, en dan kyk ons of ons onsself kan weerspieël, of ons miskien vandag se lewe mense kan weerspieël daarin. Met ander woorde, sê dit klink redelik bekend, dit klink soos dinge wat ek om my hoor, dit klink soos dinge wat ek om my sien, van mense wat vra, mense wat kry, en as hulle nie tevrede met wat hulle kry, hulle soek beter. Ek het 'n vriend, Dani, ek en my vrou het gisteraand daaroor gepraat, oor presies dit. Ek moet jou die scenario vertel, en dan kan jy dit self kyk, of dit nou baie mooi by mekaar kom. My vrou het die naweek toe die kinders hier was, het sy gesien, daar staan 'n straatpersoon, en hy vra vir my vrou, hy soek eiers, en my vrou stuur vir Aaron in, en sy sê, Aaron moet 'n dosyn eiers, met ander woorde 12 eiers, nie net 6 nie, 12 eiers, vat by die winkel en bring, dat sy kan betaal, sy wil graag vir hom eiers gee, en toe sy die eiers betaal en het vir hom gee, toe gryp hy die eiers en hy hardloop binne toe, en hy wys die pak van 32 vir my vrou, of hy nie dit kan kry nie. Nou, ou Dani het altyd die gesegde gehad, when beggars became choosers. Nou, is dit nie baie waar nie? Is dit nou nie vanoggend die spyker op die kop slaan nie? When beggars became choosers. As ons vra, en ons sê, nee, dis nie eintlik wat ons wil hê nie, dis wat ons wil hê. So met ander woorde, ja, dis miskien die geval vanoggend. So, jy kan jou Bybel nader trek, interessante stukkie, kom sit hier langs my, kom ons lees saam, kom ons gesels saam, kom ons kyk saam wat in hierdie stukkie gebeur, en dan miskien is hierdie stukkie erg van toepassing op ons, dalk help het ons op hierdie Dinsdag, dalk help het ons in hierdie week. Maar maak jou Bybel oop by Habakuk 1, ons lees Habakuk 1, die eerste en die tweede gedeelte, die vraag wat Habakuk vra, en dan die antwoord wat die Here gee, en dan die laaste stukkie wat ek graag hê jy moet vanoggend lees, as Habakuk terugkom, en weer vra, hy klaar eintlik dan, hy klaar by vraag 1, maar dan klaar hy nog erger. Een uitspraak van die Here, wat hy aan die profeet Habakuk geopenbaar het. Hoe lank moet ek om hulp roep? As jy 'n bietjie luister na Habakuk wat hy vra, dan moet jy dit 'n bietjie vergelyk met vandag, en ons vandagse omstandighede. Dan moet jy dink, kyk of ek en jy nie dalk dieselfde tipe vrae vra nie, as ons die koerante oopmaak, ons lees die nuus, is dit nie dieselfde wat Habakuk hier vra nie? Miskien het Habakuk nou nie 'n koerant gehad nie, miskien het hy nie 'n radio om nuus gehad nie, maar hoe sê hulle, good news travel fast and bad news faster. So met ander woorde, swak nuus travel net so gauw, ons by word of mouth travel dit net so gauw, en in die geval is dit heel waarskynlik wat gebeur het. Hulle het nie die voorregte gehad wat ons is, of 'n selfoon om op te tel, of 'n telefoon om te bel nie. Hoe lank moet ek om hulp roep, voordat u my hoor, Here? Moet ek by u bly kla oor geweld, voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien, wat gedoen word? Waarom kyk u toe, as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld, en word daar getwis en beklei. Die wet het nie meer krag nie, en daar geskied nie meer reg nie. Slegs mense het die oorhand oor die goeies, en so word die reg verkrag. As ek net daar stop, klink dit nie vir julle bekend nie, klink dit regtig nie, of hierdie stukkie, as ek nou nie die profeet Habakuk gesit het nie, en ek het miskien 'n nuusman se naam daar gesit, wat hier kla, of 'n bekende evangelis, of 'n dominee, wat kla by die Here, klink dit nie bekend nie, dit is soos in vandagse tyd, soos asof het nou gebeur. Nou moet ons onthou, Habakuk het gekla by die Here, nou moet julle luister, die Here se antwoord daarop is baie, baie interessant, en dan soos ek sê, die derde gedeelte gaan julle self lees. Die Here kom terug na Habakuk toe, en die Here het hom geantwoord, en die Here sê as volg, die Here het hom geantwoord, kyk na die ander nasies, julle sal verstom staan oor wat julle sien. Ek gaan nog tydens julle lewens iets doen, wat julle nie sal glo nie, en as dit vir julle vertel word nie,
Ek gaan die Galdeërs laat kom, die wrede woeste nasie, wat dwars oor die aarde rondtrek om die land te verower, wat nie hulle sinne is nie. Nou ek wil nou sê, as ek gou hier stop, as dit net so goed, die Here sê, ek gaan vir ISIS vat, en ek gaan vir ISIS hier 'n punt laat druk vir julle. Dis amper so in vandag. Hulle is 'n nasie wat vrees en ontzag inboesem. Hulle ken net een wet, een trots, hulle eie. Hulle perde is vinniger as luiperds, vieriger as hongerwolwe. Hulle ruiters kom op 'n galop. Hulle kom van ver af. Hulle vlieg soos arende wat op hulle prooi neerskiet. Hulle hele leermag kom om verwoesting te saai. Hulle kom aangestorm soos die oostewind en maak krygsgevangene bymekaar soos sand. Die Galdeërs dryf die spot met konings en lag maghebbers uit. Hulle lag oor al die vestingstede. Hulle gooi grondwalle teen die stede op en neem hulle in. Die stede het mos mure rondom al gehad. Hulle gooi sandwalle teen die mure en dan klim hulle oor die mure. Dan jaag hulle verder weg, trek verby soos die wind, vir hierdie sondige nasie in sy eie mag, sy God. Dis wat die Here beplan het en dis wat die Here gaan doen. Hy gaan die Galdeërs gebruik, die aaklige nasie, kom ons sê in vandag se tyd, ISIS, om die mense uit te roei. Amper, hoe sê hulle, wortel en tak, of tak en wortel, gaan hy hulle uitroei. So met ander woorde uitgekom en op Habakuk se klagte het hy 'n antwoord gegee. Julle sal verbaas wees as julle die 3de gedeelte lees, hoe Habakuk ontevrede is met die Here se antwoord. En het let my baie na ons antwoord gekyk, baie keer na ons persoon, ons wat kla en nooit tevrede is. Ek kom op hierdie pragtige noot op Dinsdag, op hierdie pragtige Dinsdagoggend, kom ons maak ons oë toe in gebed. Liefdevolle Hemelse Vader, dankie vir hierdie pragtige stukkie, Here, wat ons vanoggend kon lees, en Here, dit klink so aan eie ons, dit klink so aan, asof het ek kon wees wat praat daar. Ons kla, en dan kry U ons 'n antwoord, Here, en ons is net nie tevrede nie, ons is nooit tevrede nie. Here, ons kom vanoggend, sit by U voete, en ons vra vir U, maak ons tevrede. Maak ons tevrede, help ons om tevrede te wees met U antwoord. Dit sal ook al beter gaan in die wêreld, Here, as ons iets vra en U antwoord, dat ons nie terugpraat nie, of ontevrede wegloop nie. Dankie, Here, dat ons weet al gebeur sulke aaklige goed in die wêreld. U is nog steeds in beheer. U sien wat gebeur. Ons dink baie keer U slaap, U sluimer, maar Here, ons weet U sien wat gebeur. En U sal optree wanneer U reg is. Ons tyd is nie U tyd nie. Dankie daarvoor. Wil jy asseblief vanoggend met vir ons help om ons baadjie aan te trek, ons liefdesbaadjie, en Here, om dit uit te lewe. Ons wil soos Dawid, wil ons voor die ark dans van geluk en blydskap, vir die nuwe dag, vir die nuwe kans, vir die nuwe geleenthede, vir die feit dat daar nog 'n dag op ons kalender geskryf is. Here, wat ook maar moet gebeur van ons vandag, in hierdie week, in hierdie jaar, ons lê dit aan U voete, daar is niks wat ons daaraan kan doen nie, maar ons vra U, ons smeek by U. Wees by ons. Wees by ons, dat ons U kan voel. Help ons met die Heilige Gees, om U voetjie vir voetjie te volg elke dag. Here, ons loof U, ons aanbid U, ons glo en vertrou op U ten volle. Ons kyk op na U, en ons sê, Jesus, take the wheel, Here, vat asseblief die stuurwiel van my lewensvoertuig, en bestuur my in die res van 2026 in. Vergeef asseblief ons sonde, en help ons om ons sondaars, die skuldenaars teen ons te vergewe. Dankie vir 'n nuwe dag, dankie vir nuwe geleenthede, gee dat ons dit aangryp met albei ons hande. Ons vra dit nie om verdienste nie, maar enkel alleen uit genade alleen. Soli Deo Gloria. Amen.